Hoekom is speenkalfpryse tans 8% laer as in 2018? In hierdie week se AMT vleisprys-oorsig, moontlik gemaak deur Antrowet en Fieldnet Pivot Watch, gaan kyk ons na hierdie verwikkeling en ander prysbewegings in die vleis- en voerbedrywe van Suid-Afrika. As jy graag wil saamgesels, los vir ons kommentaar op ons Facebook en YouTube kanale. Ons wil graag van jou hoor. Die afgelope week in die beesbedryf het ons gesien dat speenkalfpryse dan verder gedaal het met die nasionale gemiddelde prys tans op R31.20 per kilogram. Laas jaar die tyd het die prys 8.5% hoër verhandel op R34.10. Streekspryse het ook afwaarts beweeg met die prys in die Oos-Kaap nou op R31.25 terwyl die gemiddelde prys in die Noord-Kaap gedaal het na R30.82 per kilogram. Die A23 karkasprys stabiliseer op R54.87 met die C-graadprys hoër op R43.37 per kilogram. Weeksveilingspryse was laasweek onder geweldige druk met die nasionale gemiddelde prys dan ook laer op R28.67. Kalvers onder 200 kg styg wel bietjie na R29.71 met swaarder kalvers bo 250 kg afwaarts na R26.81. Uit die handverkope was bietjie hoër met die gemiddelde prys van kalvers tussen 200 en 250 kg op R28.36 per kilogram. Op die grafiek wat vir ons die prysbewegings van hierdie jaar in vergelyking met 2018 aandui, kan ons sien dat daar steeds 'n baie sterk pryskorrelasie van meer as 95% tussen die twee jare tans is. Hierdie jaar is die pryse op die oomblik so amper 8% laer as in 2018, wat natuurlik baie druk op die produsent se winsgewendheid plaas, aangesien ons kostes tans ook hoër is. Daar is nou baie sprake oor prysmanipulasie, maar ons moet hierdie in konteks plaas. In die 2017-18 graanseisoen het ons 15.6 miljoen ton mielies gelewer, waarvan meer as 9 miljoen ton witmielies was. Weersomstandighede was dus baie meer gunstig as wat ons hierdie seisoen gesien het, wat addisionele vraag na speenkalvers veroorsaak het en dus pryse op 'n hoër vlak gedruk het in 2018. In 2019 byvoorbeeld was dit baie droër en het ons slegs 11.9 miljoen ton mielies gelewer, waarvan 6.3 miljoen ton witmielies was. Die gemiddelde prys hierdie jaar is tans amper 25% hoër as wat ons in 2019 gesien het, toe dit so droog was. Wat ek eintlik wil sê is dat weersomstandighede 'n baie belangrike rol speel om ons plaaslike prysvlakke te bepaal. As ons dus die 2018 seisoen se prystendens op hierdie jaar se prys gaan sit, lyk dit of ons rondom of bo die R31 merk kan bly. As ons wel reën in Desember begin kry, soos die weervooruitskattings meestal aandui en die mielies vorder goed, kan ons bietjie hoër pryse as die vooruitskatting in Desember en vroeg volgende jaar verwag. Maar los asseblief vir my julle kommentaar, ek gesels graag saam oor 'n paar scenario's vir die res van hierdie jaar. In die skaapbedryf het die stoorlamprys ook gedaal laasweek na R39.21 per kilogram, wat steeds 0.5% bo laas jaar se prys tans is. Die gemiddelde prys in die sentraal Vrystaat verhandel dan op R38.72, terwyl die Wes-Kaap se prys dan gedaal het na R39 per kilogram. Die nasionale gemiddelde stoorlamprys op die weekveilings was laasweek op R39, terwyl slaglammers op R37.26 verhandel het. Uit die handverkope van stoorlammers was gemiddeld op R41.50, die A23 pryse dan gestyg na R90.25, met die C23 pryse laer op R61.29 per kilogram. Die A-graadprys kan nou stabiliseer en dalk weer verder styg soos ons nader in Desember beweeg, terwyl die C-graadprys verder kan daal tot en met die middel van Oktober ongeveer. Dan sien ons ook meer as 'n 95% pryskorrelasie vir die stoorlamprys met die 2021 seisoen, met hierdie jaar se pryse wat dan so amper 10% laer is gemiddeld op die oomblik.
As ons 2021 se prystendens egter volg vir die res van hierdie jaar, kan ons weer bo die R40 merk beweeg tydens Oktober en November, maar redelik dan 'n skerp daling in Desember ongelukkig ook sien. Die reën tydens Desember, Januarie en Februarie kan ook 'n groot rol speel of daar meer of minder aanbod gaan wees in die mark en dus of pryse hoër of laer oor daardie periode gaan wees. Daar was positiewe bewegings op die volmark die afgelope week met die gemiddelde Cape Wool's Merino aanwyser 1.2% hoër op 'n skoonprys van R161.24 per kilogram met gesertifiseerde pryse 1% hoër op R162.34. In Australië het pryse met 0.4% gestyg na 10.91 Australiese dollar per kilogram met aanbod wat laasweek bietjie laer was. Die styging was maar meestal aan die wisselkoersbewegings toegeskryf met fyner wol wat dan veral duurder verhandel het op hulle veilings. As jy hierdie week 'n draai by Nampo Kaap gaan maak, moet jy nie die Sematic stalletjie misloop nie. Hulle is by standplaas 119 en kan presies vir jou wys hoe FieldNet Pivot Watch jou lewe gaan makliker maak. FieldNet Pivot Watch moniteer enige spulpunt, enige tyd, op enige plek. Die ex-abattoir hoendervleisprys toon dan 'n skerp styging die afgelope week met die gevriesde prys 1.9% hoër op R35.59. Varspryse styg met 1.2% na R34.18 terwyl die EQF prys styg na R30.70 en is daar nog baie opwaartse potensiaal vir hierdie pryse oor ongeveer die volgende 2 maande. Die nuutste spekvarkpryse dan ook opwaarts verhandel na R32, die vleisvarkprys beweeg hoër na R32.43 met die nuutste worsvarkprys ook hoër op R25.18 per kilogram. Daar is verseker nog opwaartse potensiaal vir die pryse tot middel Desember, maar lyk dit ongelukkig nie of ons laasjaar se prysvlakke hierdie jaar weer gaan sien nie. As ons na die weekveilingpryse vir bokke gaan kyk, het ons gesien dat die nuutste grootbokprys dan gedaal het na R45.19. Kleinbokpryse staan op 'n baie hoë vlak van R68.98 met bokoeipryse hoër op R48.88 laasweek. Die verwagting is dat ons dalk nou 'n afwaartse prystendens kan begin inbeweeg soos ons nader aan die einde van hierdie jaar ook beweeg. In die voermark het ons nie veel beweging in pryse gesien nie, by die nuutste gemiddelde graad 1 lucerne prys steeds op R3.700 per ton en wag ons nou vir die eerste bale of die nuwe seisoen om te begin en nuwe pryse wat na die markte kan kom. Hooibalpryse bly ook sywaarts met haverhooi op R2.700 per ton en grondboontjie hooi steeds op R2.400 per ton. Die chopmark het wel bietjie weerstand begin kry en sien ons dat die gemiddelde prys laasweek op R3.950 per ton vasgehak het, meestal weens druk vanaf die vraagkant, veral vanaf die voermark wat nou ook bietjie trek ervaar met laer kalf en lampryse. Los vir ons kommentaar op ons Facebook en YouTube kanale, ons wil graag van julle hoor. Jy is dan ook welkom om ons nuutste verslae wat moontlik gemaak word deur Zoetis, Molatech en die RMIS op ons webwerf te gaan aflaai. Al die skakels is in die beskrywing onderaan. Hierdie video's word moontlik gemaak deur Antrowet en FieldNet Pivot Watch. Ek is Dr. Johnny van der Merwe en dankie dat jy ingeskakel het.